Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dink gou vir 'n oomblik na oor die volgende. As jy aan die einde van jou lewe iets oor jou lewe kon sê, wat sou dit wees? Sal jy kan sê dat dit 'n goeie lewe was? Sal jy kan sê dat dit 'n doelgerigte lewe was? Sal jy kan sê ek het gedoen met my lewe wat ek moes doen? Paulus het baie van die briewe en boeke van die Nuwe Testament geskryf. En as 'n ou man bevind hy hom in die tronk in Rome. En die heel laaste boek of brief wat hy skryf word 2 Timoteus genoem. Dit is 'n brief aan 'n pastoor in Efese met die naam Timoteus. En in die laaste hoofstuk van hierdie laaste boek wat Paulus skryf, sê hy die volgende in 2 Timoteus 4 vers 7. Ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. Jy sien, ongeag hoe oud mens word, die oomblik net voor jy jou laaste asem uitblaas en voordat jy die ewigheid ingaan, sal dit irrelevant wees hoe bekend jy was en hoeveel sukses jy in die wêreld se oë behaal het. Al wat dan gaan saak maak, is het jy dit gedoen waarvoor God jou gemaak het? Het jy die stryd gestry? Het jy die wedloop voltooi wat God vir jou gegee het? Het jy jou geloof behou? Ek wil jou vandag uitdaag om dit jou lewensdoelwit te maak. Sodat as jy eendag voor God staan en die ewigheid inbeweeg, jy net soos Paulus sal kan sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het nie handdoek ingegooi nie. Ek het nie weggehardloop nie. Ek het nie opgegee nie. Ek het geveg. En ek het die wedloop voltooi. En ek het my geloof behou. Ek het dit tot aan die einde gemaak. Here, terwyl ek al die uitdagings van die lewe in die gesig moet staar, gee my die krag en moed om die goeie stryd van geloof te stry. Help my om die vyand se planne vir my lewe te weerstaan en rus my toe sodat ek elke hindernis kan oorkom en standvastig kan bly in my toewyding aan U. In Jesus naam bid ek dit.